Baie dankie, liewe broers en susters. Ons gaan vanoggend die wet en die geloofsbelijdenis laat, en ek wil vra dat ons dadelik die Bybels oopmaak by Psalm 85. Ek wil graag, soos ek glo die Here dit vir my op my hart gelê het, in hierdie tyd van verootmoediging wat ons vandag ingaan, wil ek graag in die oggende vir die res van Februarie en miskien tot in die middel van Maart selfs, met u 'n reeks boodskappe deel oor herlewing. Ek weet nie of u met my saamstem nie, maar ons het in die kerk van die Here Jesus werklike punt bereik waar ons herlewing dringend nodig het. Ons sal in die tyd met u praat oor wat is herlewing, want te veel mense smag net na die gebeurtenis, die soos in hulle Engels praat, the event, en eintlik is dit na die teenwoordigheid van God, wat ons opnuut smag. So, ons wil dan in hierdie tyd met u praat oor herlewing. Net iets oor die gebedspunte. Het almal dit ontvang? Steek gou hand op wie dit nie ontvang nie. Dit wat nou op die bord vertoon was. Die gebedspunte wat u elke dag kry. As u dit nie ontvang het nie, wil u nie asseblief net agter by die inligtingstoonbank u naam en u selnommer of u e-posadres net laat, dat dit ook vir u gestuur kan word. Enige iemand wat dit nie ontvang het nie. U sal sien die gebedspunt is net so kort. En die bedoeling is nie dat ons dit vat en net vinnig daardeur bid en dan is ons klaar nie. Dan is ons nie in 21 dae van verootmoediging nie. Die gedagte is net dat die gebedspunt ons elke dag sal rig. En dat ons oor daardie onderwerp voor die Here sal stil word. En tyd sal inruim om die Here te soek. En vandag gaan dit oor, Here, gee opnuut vir ons as u gemeente 'n gebedslas. Stuur vir ons 'n gebedsherlewing. Dis waaroor hierdie 21 dae gaan, dat ons tyd sal inruim om te bid, die Here te soek. En kom ons begin dan sommer by die begin. Ons vra die Here om vir ons opnuut 'n gebedslas in ons harte te werk. Psalm 85. Vir die musiekleier van die kinders van Korag 'n psalm. U het, o Here, 'n welbehaag gehad in u land. Die lot van Jakob het u verander. U het die ongeregtigheid van u volk weggeneem, al hulle sonde bedek. U het al u grimmigheid teruggetrek. U het u van die gloed van u toorn afgewend. Nou tot by vers 4 dink die psalmdigter aan dit wat God in die verlede vir hulle gedoen het. En dan van vers 5 af kom hy na die hede toe, na die toestand en die situasie waarin hulle op daardie oomblik bevind het. En dan bid hy en hy sê, herstel ons, o God van ons heil, en maak tot nuut u grimmigheid teen ons. Sal u vir ewig teen ons toornig wees? U toorn laat duur van geslag tot geslag? Sal u ons nie weer lewend maak, sodat u volk in u bly kan wees nie? Laat ons u goedertierenheid sien, o Here, en gee ons u heil. Ek wil hoor wat God, die Here, spreek. Ja, hy spreek vrede vir sy volk en vir sy gunsgenote, maar laat hulle nie tot dwaasheid terugkeer nie. Gewis, sy heil is naby die wat hom vrees, sodat heerlikheid in ons land kan woon. Goedertierenheid en trou ontmoet mekaar, geregtigheid en vrede kus mekaar. Trou spruit uit die aarde en geregtigheid kyk uit die hemel neer. Ook gee die Here
die goeie en ons land lewer sy opbrengs. Geregtigheid gaan voor hom uit en dit let op die weg van sy voetstappe. Tot daar ons skriflesing in hierdie môre. Kom ons verenig in gebed en ons bid saam. Onse dierbare Here, ons wil vanmôre as u gemeente baie, baie laag op ons aangesig voor u kom kniel. Al doen ons dit nie nou fisies nie, omdat ons in die kerkgebou by mekaar is, doen ons dit in ons harte, Here. Ons aanbid u as die hoë en verhewe God, die onveranderlike, die almagtige, by wie geen ding onmoontlik is nie. Ons aanbid u as die alsiende God, wie se oë die aarde deurloop, om diegene kragtig te steun, wie se harte onverdeeld op u gerig is. Vader, dit het laat geword op die profetiese horlosie. Die wêreld verkeer in 'n toestand van algehele duisternis. Oral om ons op hierdie aardbol woed daar geweldige krisisse in die mensdom. En soveel van hierdie dinge is roepstemme van die Here, om die mens tot inkeer te bring, om die mens te bring by 'n punt waar ons besef, ons moet ons voor God buig, ons moet hom erken vir wie hy is. En tog sien ons die teenoorgestelde gebeur. Ons sien dat die wêreld al hoe meer godtergend raak, al hoe meer 'n afkeer in die Here het. En Here, dit maak ons bedroef. Dit maak dat ons wil uitroep, soos ons Here Jesus ons leer bid het, onse Vader wat in die hemel is. Laat u naam op hierdie aarde geheilig word. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied, soos in die hemel, so ook hier by ons op die aarde. Ons het so 'n begeerte, Here, dat mense God drie-enig sal raak sien, dat mense se geestelike oë geopen sal word. Ons het so 'n begeerte, dat die roepstem van God so hard en so dringend tot sondaars op hierdie aardbol sal uitgaan, dat dit mense uit hulle doodsheid sal wakker skud, soos wat die stem van Jesus daar by die graf van Lazarus vir Lazarus laat opstaan het uit die dood. O Here, sien ons toestand raak. Sien die verskriklike woelinge wat op hierdie aarde aan die gang is ook raak asseblief. Nie dat u dit nie raak sien nie, maar u wag dat ons daarvoor sal bid. U wag dat ons as u kinders, as u gemeente, as u kerk in die bres sal kom staan. Die Here soek iemand wat in die bres kom tree. En dis wat ons vanmôre wil doen vir hierdie sonde oorlaaide wêreld. Here, as daar ooit 'n tyd aangebreek het in die geskiedenis van die mensdom, dat mense vermoeid en belas is onder die geweldige, swaar, neerdrukkende las van sonde, dan is dit vandag. Sien ons asseblief raak, Here. Sien ook u kerk op hierdie aarde raak. Ag Here, die kerk het so slim geword. Die kerk hou haar besig met allerhande
ja, ek wil dit stel, goddelose, humanistiese teorieë, wat daar uit die antieke geskrifte van die gnostieke opgedelwe word en verslind word en geglo word. En so is soveel teologiese kweekskole gekaap deur liberalisme, gekaap met vreemde gedagtes. En Here, is soveel kerke aan die ondergang, omdat kansels gevul word met die gruwelikste dwalinge, dwalinge wat Christus onteer en hom van sy godheid en van sy middelaarskap, sy verlosserskap wil beroof, dwalinge wat die hart van die evangelie uitruk en wat maak dat mense op die pad van goddeloosheid beland, van die leiding van kerke. O Here, dis 'n toestand. Dis 'n verskriklike toestand. En dan wil ons as EG Kerk in Suid-Afrika en as Pretoria Oos gemeente ook vanmôre kom bid en vir U vra, Here, sal U ons help dat ons nie sal sê, o, met ons gaan dit wonderlik goed. Ons is ryk en ons het verryk geword en ons het aan niks gebrek nie. Sal U ook vir ons help, ja, dat ons nie hoogmoedig sal wees, omdat dit nog relatief goed gaan, omdat ons nog die waarheid in ons kansels het, maar dat ons hele kerkgenootskap ons soos een man voor God sal verootmoedig, U aangesig sal soek. Ja, Here, dat ons die troon van die Here sal vasgryp in hierdie dae, vir 'n Godgewerkte herlewing, 'n ware herlewing, herlewing waarin God weer die middelpunt van alles word, in elke lewe, elke individu, elke kerkraad, elke gemeente. Daarom vra ons dat U die verkondiging van U woord ook in hierdie dae ryklik sal seën. En Here, dat U ons sal ontmoet in ons groot en geweldige behoefte. Ons bid vir hulle wat verjaar, ons bid vir hulle op die krankelys, ons bid vir die hele gemeente, vir elke lidmaat, elke huisgesin. U weet vanmôre wat die nood van elke broer en suster is. En ons bring dit in gebed na U toe. Ons bid vir ons land, vir die verskriklike toestand waarin ons bevind. En ons vra, Here, maak ons nou gewillig om te luister. Spreek met U gemeente, in die lieflike naam van Jesus. Amen. Nou, ons teks van oordenking vir vanoggend en eintlik vir die hele reeks herlewingsboodskappe is vers 7, sal U ons nie weer lewend maak, sodat U volk in U bly kan wees nie. Dis nou 30 jaar gelede dat ons as eerstejaars studente by die kweekskool aangemeld het, en toe my geliefde broer Dominee Jurg 'n 4dejaars student was. Ek onthou nog hoe jy ons verwelkom as eerstejaartjies die dag. En dit was die eerste keer in my lewe dat ek die onderwerp van herlewing van gehoor het op die kweekskool. En ek onthou in daardie jare was daar die organisasie Herlewing Suid-Afrika, en van u sal seker onthou die herlewingsdienste wat jaarliks gehou is hier by Beth-Elim, Dr. Henny Boshoff se plek, nê? Waar Dr. Willie Maree en Dominee Dani Stein en oom Josef Chauke en wie weet nog almal
Johannes van der Kolf, ons bedien het met die woord en die tema van herlewing. Is daar enige van u wat dit meegemaak het, 30 jaar gelede? Steek bietjie hand op. Sjoe, hier's 'n paar. Ek onthou hoe ons as kweekskoolstudente Vrydagoggende baie vroeg in die komiteekamer daar bo in die hoek by mekaar gekom het in Nigel by die ou kweekskool. Hoe ons na die Here geroep het vir hierdie herlewing waarvan ons gehoor het. En nou is daar 30 jaar verby. En die vraag is, het ons hierdie herlewing vandag nodig? Waarvan ons toe al gehoor het? En waarvoor ek vanoggend in skaamte my kop moet laat sak en sê, ja, ons het miskien op 'n stadium opgehou om te bid vir herlewing. Ek was so opgewonde toe ek hier in die gemeente kom en ek hoor daar is Vrydagoggende 5:30. Is daar herlewingsbiduur. Verskriklik opgewonde. Ek kan nie wag om in te skakel nie. En vinnig het ek agtergekom, daar's 3 mense wat by die biduur inskakel. En dis nie 'n beskuldiging nie. Dis 'n oproep. Elke Vrydagoggend 5:30 wil ons na die Here roep vir herlewing. En dit kan nou in die toekoms op een van 2 maniere geskied. Ek het nou gehoor, daar is sommige mense vir wie dit baie beter is om dit deur middel van Zoom te doen. Daar's 'n kontaksleuteltjie wat jy kry. Jy gaan op jou rekenaar in, jy tik dit in en almal se gesigte verskyn daar, almal wat saam bid. En al wat gebeur is ons bid saam. Op Zoom, almal sit hulle kameras af, sien niemand se gesig nie. Jy hoor die stem op jou rekenaar wat saam bid. Maar daar is ook mense wat nie goeie internetverbindings het nie, en vir wie dit baie moeilik is. En dit beteken dat ons kan hierdie herlewingsbiduur op 2 maniere aanbied. Ons kan die Zoom bidure laat voortgaan vir die wat dit so wil doen, en ons kan ook hier by die kerk by mekaar kom. Vir die wat hier wil by mekaar kom en hier wil saam bid. En ons hoef mekaar nie te oordeel nie. Ek wil vanmôre 'n gedagte in die middel lê, liewe broers en susters, en dit is dat ons moenie dink ons hoef nou asketies te wees. En ek sal nou verduidelik wat beteken die groot woord. Dit beteken om onsself te martel, om onsself seer te maak, en jy verstaan nie wat beteken askese. As 'n mens nou sê, nee, ons moet nou elke aand op 'n harde koue sementvloer slaap. Anderster kan ons nie die Here reg dien nie. Die enigste manier hoe die Here reg kan dien is ons moet op 'n harde koue sementvloer slaap. En sou die gedagte miskien in ons gemoedere opkom dat ons moet vroeg in die oggend saamkom, dit moet vir ons moeilik wees om te bid, dan moet ons dit onmiddellik los. Want weet jy wat, ons gaan nie met ons stryd wat ons het, om vroeg op te staan en vroeg beskikbaar te wees, die arm van die Here draai, deur vir die Here te sê, kyk nou hoe wonderlik is ons, dat ons so vroeg opstaan, Here, om u aangesig te kom soek nie. Nee, weet jy, ons kan 'n tyd soek wat vir ons almal pas. Ons kan 'n tyd soek wat vir ons almal geleë is. Ons kan 'n tyd soek wat vir ons almal die beste wees. Daar hoef geen askese in te wees om die Here te soek. Geen vorm van selfmarteling om die Here te soek nie. Al wat belangrik is, ons moet die Here soek. Kan ek vir u
ter inleiding vir môre net so 2 of 3 bladsytjies uit Dr. Andrew Murray se boek Versamelde Werke, deel 6, die geestelike toestand van die kerk, geskryf in die jaar 1859. Sjoe, wat was die geestelike toestand van die kerk toe? Niks anders as vandag nie. Hulle het toe herlewing nodig gehad. Ek lees vir u. Almal ken Andrew Murray, die formidabele knegg van God. En as ek sê formidabel, dan is dit net omdat hy uitverkoop was aan die Here Jesus. Hy was niks, Christus was alles. Dit was sy hele lewenslese. In die kerkbode van 8 Oktober 1859, nou kan u dink, as hierdie tipe artikels weer die kerkbode sal maak. Want vandag is dit al hierdie snaakse artikels van bestaan die duiwel en ja, al hierdie snaakse goed. Die kerkbode van 8 Oktober 1859 het daar 'n brief verskyn wat deur 14 van die oudste leraars van die kerk onderteken is. Onder andere was daar die name van dokters A en P. Fowry, Dr. Robertson, Dominees Morgan Senior, Andrew Murray Senior, dis nou Andrew Murray se pa, Dominee G.W.A. van der Lingen, Dominee Stegman, Albertyn ensovoorts. In hierdie brief is daar melding gemaak van die merkwaardige opwekking of herlewing in Amerika en elders. Onder onmiskenbare tekens sê hulle, word die Heilige Gees daar oor duisende mense uitgestort. Daar het die verbasendste omwentelinge plaasgevind. Die brief sluit met hierdie woorde: ons bid u, pleit eendragtig om die beloftes van God. Vestig u geloof en u verwagting daarop. Ons wil, dis nou hierdie 14 dominees, ons wil dat u ernstig en gelowig elke week 1 uur, het sy alleen of saam met ander mense, aan vurige gebed sal wy, dat die Here ook in ons land, Suid-Afrika, sy Heilige Gees sal uitstort, soos dit tans in ander dele van die wêreld geskied. Daar was 'n algemene behoefte by kerklidmate om hierdie en ander sake op 'n konferensie te bespreek. In Februarie 1860 verskyn daartoe in die kerkbode 'n uitnodiging onderteken deur professor J. Murray, dis John Murray, Andrew Murray se broer, professor N.J. Hofmeyer en dominee J.H. Neetling, die groot manne by die kweekskool in Stellenbosch. Aan alle belangstellendes om 'n konferensie wat op 18 April te Woester sou vergader by te woon. 1859, toe hulle nog met ossewaans gery het. Die volgende verhaal vind ons in die tydskrif Die Wekker. Dit was werklik 'n aardigheid om Woester op die 17de April 1860 te sien. 'n Blye skaar het van alle kante daarheen gestroom. Karre en waans, dis nou perdekarre en ossewaans, het streep langs die vernaamste paaie na Woester gereis. Behalwe uit al die dorpe van die Boland was daar ook afgevaardigdes van Beaufort Wes, Graafreinet, Forrest-Smith en Bloemfontein. Nou moet jy weet, as jy van Bloemfontein af Woester toe ry om 'n gebedskonferensie vir herlewing by te woon, dan brand dit in jou hart. Dit was 'n pragtige gesig.
Daar het 'n roepstem deur die land gegaan. Broeders, laat ons saamkom om te raadpleeg oor die belange van die Godsryk. En dit was die resultaat. Ons het 374 vreemdes getel. Leraars, ouderlinge, diakens, oud-kerkraadslede en gemeentelede. Die volgende dag, Woensdag om 9 uur, het 'n talryke skare die kerk gevul. Dominee Shand word as voorsitter voorgestel en lees die treffende woord van God uit Jesaja 62, waarna hy 'n gebed doen. Die leraar van Swellendam, Dr. Robertson, lees 'n verhandeling oor die herlewing. Onder herlewing verstaan ons die verwakkering van die vroomheid in die hart van die mens deur die uitstorting van die Heilige Gees. 'n Groot herlewing in die afgelope tyd oor Amerika, Ierland, Skotland en Wallis uitgebrei. Dit vind nog plaas in ander dele van die wêreld. Dit is nie iets nuuts in die Christendom nie. Soos Pinkster, die kerkhervorming of ander gedeeltes uit die kerkgeskiedenis uit vroeëre of latere tye ons leer. O, hoe nodig het ons dit nie? Soos reën op die dorre aarde, soos die dou van Hermon wat neerdaal op die berge van Sion. Die verhandeling beskou die waarde van so 'n herlewing vir ons land in breë trekke en ons raai ons aan om te begeer, ja, om te bid daarvoor. Ander sprekers het ook opgetree en die belangstelling, selfs ontroering in mense se harte was hier en daar sigbaar onder die skare. Die algemene belangstelling in die onderwerp van herlewing was so groot dat die hele oggend daardeur in beslag geneem was. Ook Dr. Adamson, wat enige jare in Amerika deurgebring het, het 'n woord in Engels tot die vergadering gerig. Hy het vertel van sy persoonlike ervaring van die herlewing aldaar en het op welsprekende wyse daaroor uitgebrei. Dr. Robertson het later sy rede in Hollands aan die vergadering weergegee. Hoe die herlewing daar begin het, hoe dit soos 'n klein vonkie in 'n biduur van 2 of 3 begin het, snel versprei het en in honderde en duisende ontbrand het en die geseënde vrugte vir honderdduisende nagelaat het. Hoe dit nog daar voortbrand in die wakkere maar wêreldse Anglo-Amerikaner, die diepsinnige maar ongelowige Duits-Amerikaner en hoe dit selfs vir die bygelowige Katolieke 'n uiters geseënde verandering in die harte gebring het. Dit is wat Dr. Adamson ons voorgehou het. In 'n welsprekende volsin het die sterwende heiland aan die kruis vir ons voorgestel, met 'n blik die eeue tot in hierdie konferensie, met die betekenis daarvan vir die koninkryk van God hier en nou in ons land. Ons het graag na hom geluister. Dit was vir ons 'n bewys van die waarheid van die berigte van herlewing in Amerika. En dit bring ons vanmôre, liewe broers en susters, by hierdie vers 7. Sal u ons nie weer lewend maak, sodat u volk in u bly kan wees nie. Die Amplified vertaling sê, will you not revive us again, that your people may rejoice in you. Liewe broers en susters, ons bevind ons in desperaat ernstige tye. En daardeur probeer ek nie sê dat dit die eerste keer in die geskiedenis van die kerk is dat ons so 'n desperaat ernstige tyd binne gegaan het nie. As ek maar net dink aan die situasie op hierdie oomblik in ons eie kerk. As ek daaraan dink dat
In 1988, toe ek 'n lidmaat van die EG Kerk geword het, daar in Kimberley, het ek met al my vriende in die kerk waar ek was, en ek dink dit was 'n fout wat ek jare later moes bely, het ek gaan spog oor die kerk wat ek gevind het. Ek moes dit nie gedoen het nie. Mens moet nooit spog oor 'n kerk nie. Ek het gespog oor die bywoning van aandienste. Ek onthou in daardie jare in Brakpan gemeente, 1983, voor ek 'n lidmaat geword het, dat in 'n aandiens, as jy nie vroeg genoeg daar was nie, het jy nie plek gekry nie. Dit was in Springs die geval. Dit was oral die geval. Dis nou die dag, liewe broers en susters. Op die oomblik hoor 'n mens oral stemme opgaan. Moet ons nie maar ook in die EG Kerk ons aandienste beginne afskaf nie. Moet ons nie maar begin ophou met aandienste nie. O, dit sal 'n jammer dag wees. Dit sal 'n verskriklike dag wees. Ek wil eerder sê, vir 30 jaar, vandat ek 'n eerstejaars student was, tot vanoggend, lewe ek, en beywer ek my, en begeer ek, en smag ek, om herlewing te sien. Waarin ons elke geleentheid wat ons het om die Here te dien, met ons hele wese sal aangryp. Daar is op die oomblik in ons kweekskool bekommernis oor baie dinge. Een van die groot probleme wat die kweekskool vandag in die oë staar, is 'n skreiende tekort aan finansies. Vir maande lank reeds, as dit nie al jare is nie, moet die prinsipaal en die personeel van die kerkkantoor hoor, ons kan nie hierdie maand julle volledige subsidie vir julle gee nie, want daar is nie geld nie. En hulle moet sien en kom klaar. Dit was in die verlede ook al 'n krisis in die kerk. Maar dis op die oomblik die krisis in die kerk. En nou wil ek nie hê u moet nou die idee kry dat Pretoria Oos gemeente nou die kweekskool 100% finansiëel moet dra nie. Nee, dit moet in die kerk gebeur. Dit moet vanuit die kerk gebeur. En ek is van mening dat dit net 'n herlewing is wat ook hierdie situasie sal oplos. Net 'n herlewing. 'n Uitstorting van God die Heilige Gees in ons midde. Broers en susters, ek hoor die afgelope week en vanmôre praat ek my hart met u. En dis nie om u te skok of enige iets om snaaks te wees nie, maar ek wil vanmôre hê ons moet die nood aan herlewing besef. Ek hoor in die afgelope week dat daar kerkrade is in ons kerk wat kontant in kluise toesluit, sodat hulle nie sinodale heffing op daardie geld hoef te betaal nie, sodat hulle daarmee kan doen wat hulle wil. En dis net herlewing wat hierdie gesindheid uit ons lieflike kerk, vir wie ek lief is, sal verwyder. Dis net die uitstorting van God die Heilige Gees opnuut in ons midde, wat hierdie Gees sal doodmaak, wat die harte van ons mense, van kerkrade sal oopmaak vir ons kerk, vir die sinodale struktuur, vir die kweekskool, vir die kerkkantoor, vir die SSK, dis die sendingkommissie, vir die SEK, vir die uitbreiding
dat daar nuwe gemeentes geplant kan word. Liewe broers en susters, as kerkrade geld in kluise toesluit, is dit sonde voor die Here. As kerkrade besluit neem om nie sinodale heffing te betaal nie, is dit sonde. Dis al wat dit is voor die Here. Dis net herlewing wat dit sal verander. Daarom in hierdie 21 dae van verootmoediging wil ek u dringend vra dat ook ons as gemeente hierdie gebed sal bid, sal u ons nie weer lewend maak, sodat u volk in u bly kan wees. Dat ons die vreugde van die Here sal beleef, die vreugde van die Here sal ervaar. Ek wil volgende week met u praat, voortgaan met hierdie temas. Vanoggend is die tema, wanneer het ons herlewing nodig? Liewe broers en susters, 3 weke gelede toe ons biduur hou, die woensdag aand, sit so in 'n klein groepietjie daar agter, waar ou JP hulle nou sit, dan maak ons net so 'n kringetjie. Toe vra ek vir die bidhuurgroep, noem vir my, wat sou julle sê is die grootste krisis in die kerk vandag? En 'n jong man het die aand by die biduur gesê, die grootste krisis in die kerk vandag is die eie ek wat op die troon is. Die eie ek in ons harte wat op die troon is. Dis die grootste krisis in die kerk vandag. Toe vra ek vir die groep, wat is die grootste begeerte of die grootste behoefte van die kerk vandag? En toe sê iemand anders, dat Jesus Christus die middelpunt van ons bestaan sal wees. Dis herlewing. Is dat Jesus Christus weer die troonposisie sal bestyg. En ek sal volgende week, wil ek graag voortgaan om met u te praat oor die tema, wanneer is herlewing in die kerk nodig? Vanmôre wil ek net vir 'n oombliekie verder fokus op die belangrikheid van gebed in aanloop tot herlewing. Kan julle vir my net 'n oomblik speel vir ons eers daai insetsel wat ek vir julle gegee het, en dan sit julle my rekenaar vir my aan asseblief. Carlo, ek sal dit waardeer. Ek wil vra dat ons aandagtig sal luister. In 1971, in 'n klein dorpie in Kanada, die dorpie se naam is Saskatoon, het daar 'n herlewing uitgebreek. Tydens 'n reeks evangeliedienste. Jy kan hom net vir ons pos. Tydens 'n reeks evangeliedienste. Die reeks was beplan vir 7 aande. Dit was in Oktober maand in Kanada, wat reeds wintertyd is, sterk op pad winter toe. En een van die 2 evangeliste wat daar opgetree het by die evangelie reeks wat gehou is 'n oom met die naam van Ralph Sotera. Ons was so bevoorreg dat oom Ralph in 2007 in Suid-Afrika was tydens so 'n herlewingskongres, en dat hy vir 'n week in ons huis gebly het en ons elke dag vertel het van die herlewing in 1971. Die reeks dienste was bestem vir 7 aande. 10 aande, ekskuus. Dit het 7 weke aangehou. En wanneer ons nou geluister het na hierdie insetsel van Dominee Bill McLeod, die predikant wat na die baptiste gemeentetjie in Saskatoon beroep is 10 jaar voor die herlewing, en hoe die Here op sy hart gelê het dat die gemeente moet bid vir herlewing.
En in 1971 die Here hulle geseën het met 'n magtige herlewing, waarna ek ook in ons reeks oor herlewing 'n bietjie sal verwys. Maar kom ons luister net vir 'n oomblik na Bill McLeod. Somewhere this morning to pray for this meeting. You see your hands. Well, I guess probably less than half, so if the rest of you don't get anything out of it, you know who to blame. You know, just a word here. No matter what's going on, when you're going to the house of God for a meeting, make time to pray. Make time to pray. Paul wrote 1 Timothy 2:8, I will therefore that men pray everywhere, lifting up holy hands without wrath and doubting. And he meant men in a specific sense because the next verse speaks about the women being adorned in modest clothing. So again, I will therefore that men pray everywhere, lifting up holy hands without wrath and doubting. In 1962, I moved from Winnipeg to Saskatoon, 500 miles west of Winnipeg. Winnipeg is about 400 miles northwest of Minneapolis. And I became pastor of a Baptist church, 175 members, which in Canada is about an average size. We are only, in Canada, about 7% evangelical. Here in the States, you are 30% evangelical. So you have to keep that in mind when you're thinking in terms of what happened in Canada. I had a good church, I thought. We had some university people in the church, a lot of university students, Bible school graduates, quite a few that had graduated from Bible college. And so when I got there, I thought, boy, if we can just get this church on the road. You know, they love God to a point, and they serve God with some reserve, and they praise God with a lot of restraint. And but they were an average church, you know, and after I'd been there long enough to get to know the people, I divided the church into 5 groups and published this on the bulletin board with a log at the side and explained to the people that all of you are on one of these teams, so figure out, check the board, figure out which team you're on. Once in 5 weeks, your team will be on deck to do some cold calling. But I left the door open and said, you may not feel able to do this, or perhaps spiritually or something, you know, so feel free to stay home and pray. So all of them stayed home and prayed. I mean, nobody showed up, and I don't think they were even praying at home. You know, they were just at home. Then it dawned on me, well, the problem really was they didn't know how to do it, and so I had classes in how to do it, on soul winning. And we had a good enrollment, and people had hardly ever missed a night for 8 weeks. Then I announced to the group, I said, now next Monday will be the time that we're going to hit the trail, and ring doorbells, talk to people about God. But again, I left the door open. If you feel you're not quite ready to do this, you stay home and pray. So guess what happened? Well, 2 people showed up, both of them shaking from head to foot, you know. Then it dawned on me what the problem was. They didn't have a heart to do it. And I started praying for revival. 5 years before the revival in 1971, I got our deacons to meet. We'd meet every Saturday night at 9 o'clock for an hour or so to pray for revival. We had 10 deacons in the church. We averaged about 7 in attendance at those Saturday night prayer meetings. And the first night we did this. The next day was Sunday, and Sunday morning in the church, with a powerful moving of the Spirit of God, people were leaving the congregation during the service and trying to find a room where they could be alone to pray. It was as if God was saying, you're on the right track, stay with it. That was 5 years before the revival. On another occasion, at a deacon's meeting, I think all I said was something like this: we're going to have a time of prayer, and I just said, brethren, you know, it's not much use to pray if we have unconfessed sin in our heart. And God just broke in on the brethren. There was weeping and crying and making things right with each other. One deacon grabbed another, dragged them out of the room into another room where they made things right. One deacon came, put his head on my shoulder and wept for a while. He'd been criticizing me, wanted to be forgiven.
And I didn't know what to do with it. But God was working. We were praying. I used to tell the people about the prayer meeting, miss Sunday morning if you have to, miss Sunday evening if you must, but don't ever miss the prayer meeting unless you're dead. And you know, people took it to heart. The prayer meeting went from 25 to 35 to 55 to 65 to 70, kept climbing. We started children's prayer meetings, and we had 30 to 40 children, so we had to divide that into two groups. And we had a leader, that is an adult, with each of these groups, and their job was to train the kids to run their own programs, and the kids did a marvelous job. They loved it. This meant, of course, more people could attend the adult prayer meeting, and they did. We got up to 100, got up to 125. We got up as high as 170 in the prayer meeting. Now remember, we only had 175 members in the church, and I think that's a pretty good record. We put up a prayer wheel thing on the bulletin board with pie-shaped wedges, 15-minute wedges, slots of time. And we asked people, if you'll pray for revival once a day for 15 minutes, just sign your name in the time slot you'd like to have. So pretty soon we had the whole 24 hours taken up, and sometimes 2 or 3 names in one slot, which meant, of course, that any time of the day or night was people from our church on their knees calling on God. Now, Finney the evangelist said something about prayer that's very interesting. He said, if I ever lose what he called the spirit of prayer, I can't converse with people privately or publicly with any effect whatever. And he based it on a verse in Zechariah where it speaks about God pouring upon his people the spirit of grace and supplication. One translation says the spirit of grace to supplicate. We've lost that somehow. But you know, when God saw we meant business in the area of prayer, he began to give us as a church the spirit of prayer. And people were telling me, you know, last night I was to pray for 15 minutes. Pastor, I prayed for 45 minutes. I lost all thought of time. And this was very common. More and more we're hearing from people. They're having such a wonderful time just praying, just calling on God. We started cottage prayer meetings. They never really took off. But everything else we did in the area of prayer did. We used to have, like every Sunday night, for about a year or a year and a half before the crusade, every Sunday evening we ended with a half hour of prayer. Now I would invite the people to stay. We'd have 30, 40, 50 people stay. And I let them know it'll be half an hour. We're going to do nothing but pray for revival in the congregation. Then Saturday nights we used to go into the church and kneel at the end of every pew and pray for God to bless the people who sat in that pew the following day. And I used to ask the people, look, when you ask a blessing over the food, why not take a few minutes longer and pray for revival in the congregation? And people started doing that. So we prepared as best we knew how. We did very little else but pray. I mean, by way of preparation. Om die belangrikheid van gebed in aanloop tot herlewing onder ons almal se aandag te bring. Liewe broers en susters, ons leef in desperate tye. Ons leef in tye waarin ons God nodig het. 'n Uitstorting van die Heilige Gees nodig het. En ek wil vanmôre ook hierdie oproep tot die gemeente bring. Kom, ons bid saam. Kom ons gebruik in die eerste plek hierdie 21 dae. Ons het eintlik maar vanmôre net die tafel gedek. Want die vyand het onder ons uitgeloop en ek gaan nie langer besig hou nie. Kom ons gebruik hierdie 21 dae om werklik te begin om die Here te soek vir herlewing. As 'n biduurgroep groei van 10 na 20, na 30, na 50, na 100, na 170, soos Bill McLeod en ons genoem het, dan is dit nog nie herlewing nie. Dan is dit die behoefte van mense na herlewing. Dan wys dit ons is ernstig, dan wys dit ons is soekend, dan wys dit ons het werklik die Here nodig. En ons wil die Here hiervoor soek. En daarom wil ek u vanmôre oproep, daar's gebedstye, daar's Woensdag aand biduur, daar's Vrydagoggend op Zoom,
'n biduur. As u my kontak en vir my sê, ek ontmoet jou Vrydagoggend 5:30 by die kerk, dan sal ek hier wees. Dan sorg ons dat ons hier oopsluit, en die wat op Zoom aangaan, gaan op Zoom aan, en die wat hier saam bid, bid hier saam, en ons oordeel nie mekaar nie, ons bid saam. Die tafel is gedek. Kom ons gaan word stil voor die Here, en ons gaan sê vir die Here, Here, ons het vir U so nodig. In ons land, in ons kerk in Hebreë, in ons gemeente, orals, by die kweekskool, ons het die Here nodig. Nodig dat hy die middelpunt van alles sal wees. Kom ons word stil. Here, vanmôre, as ons voor U buig, dan is dit met harte wat roep, wat smeek, harte wat in nood is vir die toestand. O Hemelse Vader, ons dink aan hoe weinig siele in hierdie tyd in ons land gered word. Hoe weinig hartgrondige, soos wat ons maar altyd daarvan praat, oudtydse bekerings daar is. En o Here, as siele nie gered word nie, dan beteken dit die sale van die hel word gevul met mense. Mense wat daagliks sonder God en sonder hoop sterf. En dis nie vir ons 'n aanvaarbare scenario nie. Dis nie iets waarmee ons as kerk en ons as gemeente kan en wil vrede maak vanmôre nie. Ons harte roep vir die redding van siele. En nou weet ons, Here, dis wanneer die kerk herleef, wanneer die kerk weer die Here Jesus as middelpunt van ons bestaan beleef en ervaar, en ons 'n goddelike ingryping van die Here in ons midde het, herlewing wat net die Here kan gee. Dis dan wanneer die krag in die kerk so deurwerk na die wêreld toe, dat U soos in die Handelinge gemeente daagliks by die gemeente voeg, die wat gered is. En Here, dan hoef ons nie eens uitreike te reël en aan deure te gaan klop nie. Nee, dan werk die Here so wonderlik en so spontaan in en deur sy kinders, en deur sy gemeente, dat ons nie kan stil bly waar ons kom nie. En dat ons alles wat gesê word in die krag van U Gees ook sê en preek en doen. Vader, sien vanmôre ons toestand asseblief raak, en ons behoefte. Ons maak dit aan U bekend. En ag, ek vertrou dat die hele gemeente se harte vanmôre saam met my roep na U vir herlewing. Dat ons nie hier in ons harte sit met een of ander soort kritiek. Ja, maar die Here sal nie meer herlewing stuur nie, want ons is in die laaste dae en wat. Solank U op die troon is, en solank as wat daar 'n gemeente van God op aarde is dit U begeerte, dat so 'n gemeente en gemeentes en 'n kerk en kerke in die krag van U Gees moet lewe. In die vuur van U Gees moet lewe. En dis ons behoefte, Here. Dis wat ons in hierdie môre aan U wil kom bekend maak. Stort oor ons 'n begeerte en 'n behoefte en 'n gewilligheid uit om saam te bid. En ja, Here, daar's mense wat nie meer kan ry nie, maar dan kan ons met die tegnologie tot ons beskikking, kan ons gebedsbyeenkomste op Zoom reël, en ons kan saam bid, ons het geen verskoning nie. Help ons asseblief, kom ons swakheid te hulp, en stort oor ons hierdie gees van gebed uit. In die naam van Jesus Christus ons Here bid ons dit. Amen.